Hallo Corpus Christi gemeente, vrienden en familie. Ik hoop het gaan goed met jullie vandaag en dank dat jullie ingeschakeld is bij ons online diensten. Kom ons sit so saam daar in jou sitkamer, sit jou hand op jou hart en wees bewus. Jou vrienden en jou familie luister saam met jou na hierdie diens. Kom ons maak drie oë. Heere, baie, baie dankie vir hierdie dag. Dankie dat ons so as familie saam kan kuier. Dankie dat ons saam in die woord kan lees. En maak vandag ons ore oop en help ons om te luister na die stem, na dit wat u met ons wil deel vandag. Ek bid dit in Jesus naam. Seën elkeen wat luister. Amen. Vriende, ons lees vandag hier uit 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18. Wees altyd vol blydskap. Praat met die Here elke keer as jy die kans het. Moet nooit moeg word om te bid nie. Hy hoor. Wees heeltyd dankbaar teenoor God, wat ook al met julle gebeur. Dan stap julle op die pad wat God vir julle beplan het, toe julle in Christus begin glo het. Dankie vir dit, Paulus. Regtig waar dankie. Maar dit is vandag bietjie moeilik om vol blydskap te wees. Deesdae is dit moeilik om vol blydskap te wees. Met alles wat aangaan, met al die onsekerheid wat aangaan rondom ons. Ja, ons president het bietjie ons omstandighede verlig hierdie week. Maar is deesdae bietjie moeilik om vol blydskap te wees. Die feit dat ek nie net by my hek kan uitstap nie, die feit dat ek gehok is in my erf, dit steel bietjie my vreugde, my blydskap. Die feit dat ek nie net by my gunsteling koffiewinkel kan gaan sit nie, want dit is gesluit, dit steel my blydskap. Die feit dat ek nie net by my vriende mag gaan kuier nie, dit steel bietjie my blydskap. Nou, as ek die woord steel deesdae hoor, dan skakel my kop outomaties oor na Johannes 10 vers 10, waar daar gepraat word van die dief wat kom steel en slag. Die dief beroof sekere dinge van jou. En Jesus, en hy gaan aan, hy sê, Jesus het gekom sodat ons eendag hemel toe kan gaan. Nee, dis glad nie wat die vers sê nie. Die vers sê, Jesus het gekom sodat ek en jy lewe kan hê en die lewe kan geniet in oorvloed. Jesus het gekom sodat ek en jy hierdie lewe in oorvloed kan geniet. So hier is die geheim. Die geheim is daai oorvloedige lewe is tans nou beskikbaar vir my en vir jou. Of dit nou in die corona tydperk is of het was in die wêreldoorlog tyd. Jesus het gekom sodat ek en jy die lewe in oorvloed kan geniet. Moenie toelaat dat die dief jou vryheid, jou lewe of jou blydskap steel. Nou Paulus gee hierso basies drie opdragte aan my en jou. En die opdragte is as volg. Nommer 1, wees bly. Wees vol blydskap. Nee, hy sê, wees altyd vol blydskap. Nommer 2, bid aanhoudend. En nommer 3, wees te alle tye dankbaar teenoor God. So, hoe is ek en jy veronderstel om vol blydskap te wees te midde van al hierdie chaos wat rondom ons aangaan? Die feit dat die pad vorentoe donker lyk. Hoe moet ons vol blydskap wees? Want dit lyk nie of dinge sommer gauw gaan terugkeer na normaal nie. Nou, net om vir jou 'n bietjie konteks te gee van hierdie gedeelte waar Paulus nou skryf. Nou Paulus, die van julle wat hom ken, hy was redelike extreme ou gewees. Paulus was die type ou van all or nothing. Jy weet, hy het alles gegee. Hierdie brief wat Paulus skryf, hierdie woorde wat jy vandag hoor wat Paulus geskryf het, is geskryf terwyl hy in die tronk gesit het.
Nee, hy het nie net in die tronk gesit nie. Hy was onregverdig behandel in die tronk. Hy het agter slot en grendel gesit. Hy was in sy eie lockdown gewees. Hy het nie noodwendig in sy huis gesit in lockdown nie, met sy erf nie. Hy was in die tronk gewees en hy het hierdie brief geskryf. En hierdie brief was spesifiek gemik vir mense, soos Paulus self, wat hulle lewe dagliks op die spel geplaas het vir hulle geloof in Christus. Hulle het Christus verkondig, waar hulle nie noodwendig om mag verkondig nie. Dagliks was hulle lewe in gevaar gewees, en ja, van hulle is wreed doodgemaak. Meeste van hulle is wreed doodgemaak. En nou, ek dink by myself, jy weet, wat sal ek geskryf het, as ek Paulus was? As ek daar in die tronk gesit het? En ek lag by myself en ek, my briewe sou nie noodwendig die Bybel gehaal het nie. My briewe sou nie noodwendig so opbouwend, so hoopvol gewees het, soos Paulus se nie. En dan kom die volgende vraag by my op, wat is ek tans besig om te skryf? In ons lockdown, in ons COVID-19 tydperk. Wat is ek tans besig om op papier te sit? Wat is ek tans besig om op WhatsApp boodskappe te sit? Op Instagram, op Facebook? Wat se boodskap sit ek op TikTok? Op wat sê ek vir die wêreld tans? Is ek heeltyd besig net om negatief te praat, om te kla? Want daar is so baie negatiewe dinge waarop ek en jy kan fokus. Of is ek steeds besig om te inspireer? Is jy steeds besig om hoop te bring vir mense? Want dit is wat Paulus gedoen het. In die middel van sy moeilike omstandighede, ten spyte van alles waardeur hy gegaan het, het hy nog steeds vir mense hoop gebring. Nog steeds lewe gespreek in nie net sy situasie nie, maar ander mense se situasie. En die amazing ding is, Paulus se woorde inspireer tot vandag toe nog mense. Sy woorde inspireer tot vandag toe nog vir my. Jy weet, wat se woorde skryf jy in hierdie tyd waarin ons leef? Wanneer dit moeilik gaan, wat se woorde skryf jy? Sê vir my, jy skryf niks, jy bly eerder stil. Imagine Paulus het stil gebly. Ek is so dankbaar, Paulus het nie stil gebly. Ek is so dankbaar, Paulus het daar in die tronk gesit en geskryf en vir ons aangemoedig, vir ons geïnspireer en hoop met ons gedeel. Want die Bybel sou redelik leeg gewees het as Paulus stil gebly het. Nou, kom ons gaan. Nommer 1. Sê Paulus, wees altyd vol blydskap. En hierdie stelling het niks te doen met die feit dat ons 'n great president het nie, want ons het. Hierdie feit het niks te doen met die feit dat lockdown dalk verder gelig gaan word in die toekoms. Nie niks te doen met jou salaris of jou man of jou vrou of wat ook al nie. Hierdie goed maak ons opgewonde, ja, en dit gee vir ons 'n glimlag op ons gesig. Maar die blydskap waarvan Paulus hierso praat, is nie die blydskap wat gebind is aan ons emosies nie. Ons blydskap kan nie gebind wees aan slegs ons emosies nie, want ons emosies maak soos 'n golf. Eendag voel ons great, volgende dag wil ons weer die kombers oor ons kop trek, volgende dag is ons weer opgewonde en ons hart loop rond, en die volgende dag kan ons net nie opstaan nie. Maar hierdie blydskap waarvan Paulus hierso praat, is 'n blydskap wat gegrond is in Christus. Wat gegrond is in die persoon wat opgestaan het uit die dood uit, wat die dood fisies oorwin het.
So niks wat vandag of morgen gebeur nie, kan my blydskap steel nie, as gevolg van Christus wat die dood oorwin het. Luister weer, geen dief kan kom slag en steel by my nie, want Christus het reeds die dood oorwin. Jesus is groter as enig iets wat ek in jy tans beleef. Jesus is groter as enige situasie, enige pandemie. Hierdie waar ek en jy onself nou tans bevind, dit is tydelik. Die son kom elke dag weer op. Nag gaan verby en die dag breek weer aan. Deur het die skepping so bewerkstellig. Paulus sê nie hier dat ek en jy mag nie mens wees nie. Moet asseblief nie jou mens wees verloor in hierdie tyd, omdat jy probeer super spiritual wees nie. As jy al reeds jou mens wees verloor het voor hierdie tyd, asseblief mag jy in hierdie tyd weer leer hoe om mens te wees. Leer hoe om te lag, leer hoe om te huil, leer hoe om angstig te wees, leer hoe om te vertrou, leer hoe om lief te wees. Wees mens, want Jesus het gekom vir mense soos ek en jy. Jy mag huil, jy mag kwaad raak, jy mag bang raak. Ons gaan deur ons ups en ons downs. Maar Paulus praat hier van 'n keuse wat ek en jy daagliks moet maak. So ja, jy kan kies om elke dag jouself te bejammer. Jy kan kies om alleen deur die lewe te gaan. Jy kan kies om in 'n donker gat alleen te gaan sit. Jy kan kies om nie jou kinders te bel nie. Jy kan kies om nie daai Zoom call by te woon nie. En dis jou keuse. Of jy kan kies om eerder te fokus op die opstanding, op lewe. Jy kan kies eerder om aan te hou stap deur die nag, deur die donker, want jy weet die son gaan opkom, want jy weet dagbreek kom. Jy kan kies om te fokus op Jesus, die een wat vir jou lewe in oorvloed kom gee het. Die volgende wat Paulus dan sê is, bid aanhoudend. Praat met die Here as jy kans kry en kry ek en jy nie deesdae gereeld kans om met die Here te praat nie. Nou, ek is seker daarvan, meeste van ons gebede is klaaggebede. Kla, want ons hou van kla. Nou, moet ons heeldag, aldag rondloop met die Here en praat in ons huis, praat wanneer ons winkel toe gaan, praat elke uur van die dag? Nee, want om te bid is nie net om te praat nie. Om te bid is om te praat, om te luister, om stil te wees, om te mediteer. Om te bid is om constant bewus te wees van Gods teenwoordigheid by jou, binne jou. Bid is verhouding. Wanneer ek bid, wanneer ek stil word, praat, luister, dan word ek as te ware herinner aan wie God is. Ek word herinner aan sy beloftes. Ek word herinner aan die opstanding. Wie ek is in Christus. Ek word herinner dat hy my rede is vir blydskap. En dan derdens sê Paulus vir ons, wees te alle tye, Corpus Christi gemeente, dankbaar. Dit is maklik om dankbaar te wees wanneer het goed gaan. Maklik om dankbaar te wees wanneer jy weet, daar gaan
volgende maand een salaris wees. Makkelijk om dankbaar te wees als je in so lekker huis kan sitten en een warm bed het om te kan gaan slapen. Maar Paulus sê, wees te alle tye dankbaar. Nou, ons kinders is definitief nie te alle tye dankbaar nie. En ek weet, ek is ook gereeld ondankbaar met omstandighede, ondankbaar met my situasie, ondankbaar. Ek is nie noodwendig die mees vergenoegde persoon wat mens kry nie. Maar waarvoor is ek tans dankbaar? Die eerste drie goed wat in my kop opkom, ek is dankbaar vir 'n kamera, vir internet en my familie. Nou, dalk sê ek is oppervlakkig, maar dis waarvoor ek tans dankbaar is. En ek en jy sê ook nie eindelijk dankie wanneer ons nie kry waarvoor ons gevra het nie reg. Ons voel nie noodwendig lus om dankie te sê nie. En dis te verstaan, dis normaal, ons wil nie noodwendig dankie sê as het nie ons way gaan nie. Maar ons dankbaarheid gaan ook nie noodwendig net oor die hier en die nou nie. Ons dankbaarheid gaan oor wat gaan God doen in die toekoms? Waarmee is God besig? Ons dankbaarheid spreek van ons geloof. Wat sê God is in beheer? Hy weet precies wat hy doen. Dankie Here dat ek gesond is. Dankie steeds vir u voorsiening in hierdie tyd. Dankie dat ek 'n seën kan wees vir ander. Dankie vir my vriende wat ek het, vir wie ek kan bel, vir wie ek kan WhatsApp, met wie ek kan chat op 'n daaglikse basis. Dankie vir uitkoms. Dankie dat ons weet u is reeds in die toekoms in. Dankie dat ons weet u is nou hier by ons. Dankie dat u by my sit in my sitkamer. En dan sê Paulus vir ons, wanneer ons hierdie drie goed doen, is ons besig om op die pad te stap wat God vir ons beplan het. Wees bly, bid en wees dankbaar. In alle omstandighede, vertrou in Hom. Weet God is in beheer. Kom ek en jy wees ligdraers. Ons deel hoop aan mense, want dit is wat mense nodig het. Hulle het hoop nodig. Nie nog inligting nie, mense het hoop nodig. En ek wil vanavond afsluit met die klisjé. Wees altyd bly in die Here. En ek herhaal, wees bly. Dis Filippense 4 vers 4. Jy wat bang is, jy wat moeg en oorlaai is, jy wat alleen voel, jy wat angstig is, jy wat sukkel om asem te haal, jy wat onseker is, jy wat dalk gaan ontplof van woede hier binnen jou, want jy kan nie meer in jou huis sit nie. Jy is besig om van jou kop af te gaan. Mag jy vandag in jou stilte jou blydskap in God herontdek. Amen. Here, baie dankie vir hierdie geleentheid. Dankie vir vriende, dankie vir familie wat so saam sit en luister. Here, ek wil sommer net by elke persoon wat nou sit in stilte, net, ja, Here, wees met hulle. Bring die joy terug in ons harte in. Bring die blydskap terug, die vreugde, Here, u vreugde. Here, en mag ons weet, Here, dat u is in beheer. Alles gaan okay wees. Ons gaan nog hierdie stories oor vertel aan ons kinders. Ja, dit is nie tans lekker nie. Ja, dit is moeilik. Maar dit gaan beter raak. Die son gaan weer opkom. Want u is in beheer. Here, en ek wil sommer net afsluit en net sê dankie vir u liefde, Here. Dankbaar vir u genade en dankbaar vir u geneesende krag, Here. Ek bid vir ons land,
bid voor die wereld, voor wijsheid. Dat ons net ook bewust sal wees van die teenwoordigheid, Here. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het by Corpus Christi se online preek. As jy met ons wil kontak maak, kontak ons gerus per e-pos by info@corpus.co.za of per WhatsApp by 079-054-1515. As jy 'n finansiële bydrae wil maak, let asseblief ons bankbesonderhede op die skerm. Baie dankie.